Goeiedag, ek is Nico Skamrol, welkom by NS Skrywershuis, jou uitgewer, jou aanlynwinkel en jou kuierplek. Nou is dit tyd vir Skrywersklets. Elsabé Welman is alles behalwe 'n klisjé skrywer. Ek moet sê haar onderwerpe is regtig fascinerend en haar intriges in elke boek is boeiend. Ek het vir Elsabé Welman gevra om ons meer te vertel oor haar boek Klonte Sout. Ek stel Elsabé aan die woord. Ek is Elsabé Welman en die skrywer van Klonte Sout. Een siektetoestand laat Arno en Orna kinderloos. Nou Arno het nie 'n saak hiermee nie, maar dit skeer hulle huwelik in vlaarde. Terselfde tyd beswyk Ewald se vrou aan komplikasies na 'n motorongeluk en laat hom en hulle baba agter. Wedersydse ondersteuning tussen die twee laat die vonke spat. Ewald het 'n manier om nie 'n gat nie, maar 'n tonnel deur Orna se kop te praat. En dan gebeur dit. Die tou breek. Niemand sal weet nie, word almal gaan weet. Orna word aangekla van moord. Die spanning is ondraaglik. Verdoemende bewyse kom na vore. Wantroue teen mekaar stap in. Verskuilde geheime sweer uit. Ewald trap water soos nog nooit in sy lewe nie. Orna spartel om haarself te vind. En nie een van die twee weet of hulle hierdie klonte sout opgeëet gaan kry nie. Ek het my inspirasie vir klonte sout gekry uit my kontak met gewone mense. Want baie mense leef maklik in grys areas. Maar dit kan gevaarlik wees en liderlike gevolge inhou. Eenvoudig omdat die lewe nie so glad verloop soos wat jou kop dit uitwerk nie. Ewald en Orna het in hierdie slaggat getrap. En dit was hulle opsie om daardeur te stoei. Dit was mooi dink aan my kant om die seer in hulle lewens realisties vas te lê. Maar so 'n vreugde om my karakters te kon sien groei. Na wonderlike resensies waarvoor ek so dankbaar is, kan ek Klonte Sout met vrymoedigheid aanbeveel as jy hou van boeke in die spanning en romanse genres. Dit was dan Elsabé Welman oor haar boek Klonte Sout. Hierdie boek is beskikbaar by NS Skrywershuis se aanlyn winkel en die webwerf is www.nskrywershuis.co.za. Ons bied 'n verskeidenheid boeke by ons aanlyn winkel. Gaan kyk gerus. Daar's menigte genres en ek is seker daarvan daar's 'n boek vir jou. Elsabé se boek is beskikbaar Klonte Sout. Tot volgende keer. Mooi loop.